Ons is albei toevallig by dieselfde boekbekendstelling, is dit waar? Wat? Unbelievable. Verskyn my. Ek het daar verblind met my staak. En Stefan beteken hy nou niks meer nie. Dit is nie hoe dit lyk nie. Jess, kan jy... Kan jy glo jy verleek kom nie? Wees jy? Dis Justin... Jess, en nou werk jy nog saam aan Stefan se boek. Hoe kan jy, Luca? Ek maak of ek sy girlfriend is om sy ex-meisie te impress. Ai. Dit was geen manier om te recover nie. Ja, jy is seker reg. Hi, ek is Justin. Aangenaam kennis. Jy het nie gejok nie. Jy en Henk het beslis gewerk aan jou stamina. Mis Kev nie al gebel het nie? Hy sal sy gaan. Kev, wat? Ek dink ons paas is besig om dood te gaan. What happened? Ek weet nie. Wat het skielik begin naar word en toe begin die mekaar praat? Suster Anna. Suster, ek sien nie dood kom. Dad! Dad! Emma! Emma, is dit jy? No, Daddy, it's me! Hoekom is jy nie reg uit hospitaal toe nie? Ek kan nie so goed bestuur nie. Ek bel die ambulance. Nee, ek wil nie skool toe. Daddy! Dad, no! No! That's why you don't give your father drugs. Ek heb het van jou verwag, maar nie van jou nie, goe. Maar... Wat da, pa? My hart sal gaan staan. Dit sal jou leer. Just wanna get gone.